Doch, genau, vorab. Neu. Ja, genau, das ist ja nicht auch wieder. Da ist, rück mal die Kante, rück mal die Kante zu. Ja, gleich ist ein Glitch, aber... Ich habe dort mein Spiel gesehen, oh, da hat er. Sie nicht Licht dabei. Yes. Was sind die Eichler, du kannst nicht. Ja, das ist die Eichler. Moi. Nee. Heb je die video toe bij elkaar gekregen? Jij is geüpload. Awesome. Oh my word. Kan niet wachten om hem te zien. Hoop hier die trailer hier langs mij en aan de kant niet. Ik allemaal. Iets wat ik niet van die deel is, nee, en iets wat van die deel is. Ek check het voordat ik ga slaan. Oh, dank je maar. Ik heb voor mijn broer ook die link van die ene gestuur. Hij sê ook... Als hij een PC gehad heeft, zou hij ook in die shit spelen. Het moet zo vallen, maar dit is een maande. Het is nou een klein dingetje, een groot ding geworden. Het is waar, hè? Het is waar. En een paar mensen het ook zomaar nou soos servers vol geraak. Ja. Wanneer laatst het jullie saam met, wat is jou naam, Vixen gery? Wie is dit? Vivian of wat? Oos! Nee, sy rijd baie man. Ek wil haar bykie nooi laat, sy een bykie girls night out hee, want sy het al gevra dat my vrou moet saam by. Ja, ek ken so baie oulike Portugese girl. Sy speel saam met ons Red Dead baie graag. Maar sy het ook na die dag die chick sy te sê sy ek het een bietjie stream. En toe klink sy ook nou baie getart. Nee, maar nie getart nie. Geïnteresseerd. Tempted, ja. Tempted. Ek wil sê, ek ken ook een oulike Portugese girl wat speel, maar sy het nie een rekenaar. Wat? Waar toe gaan julle? Ons is op pad. Wat kiel Kortelien? Kortelien. En ons rij nou Twin Falls toe. Die volgende groot dorpie is Twin Falls. Nie Twin Peaks nie. Twin Falls. Sien julle daar op Twin Falls. So wat is die volgende DLC map wat oopkom? Texas. Moet jy intrak? Ja man, asseblief. Ek heb marste om nie plus. Maar ja, ek moet kan nie 'n breakie sê, maar as jy daar die moet gekoop. Skalfte. Vorige keer het ek amper nooit ingegaan hê. Ek dink ek het een keer van die 5 van dit is die ook ja. My beard nou die keer, ja. Ach, Adele, jy moet net ophou boyfriends kry, dink ek. Sy en Tyler, yes. Jy moet net ophou boyfriends kry, dan gaan al hulle probleme fucking verby. Get ready to turn right. My power, that's the inspiration. Means it is okay. I think sy moet al agterkom. Sy is die fout in die relationship. Ooh, ouch. Al al die kisses were failed relationships. Steven, dat hy die arme onskuldige koon in sy maai in. Graag het jou waai my safety val geëdit dat jy die tyd kan vaar. Yes, maar ek weet nog nie hoe om die tyd te verander nie. Laat jy verander, het is makkelijk. Ja. Jy druk hy knopje onder escape. Ja, control. Dan druk jy G, underscore, C.
z_time spasie dan tyd dan enter g_set_time spasie ja g_set_time was set_time spasie tyd. Hoe laat is het nou? Het is dus toch nog voor 7 in die oggend. Ja. Zal het vanavond weer draaien? Nou, we moeten net kijken. We moeten net kijken als je nou een job bezig is met een job. We moeten net kijken hoe lang tijd heb je nog. Bij voor die tijd. Hoe het doen hij? Oké. Het beste is maar voor de mensen praktisch. Om die tijd te zetten voor die ochtend. Ja. En dan niet praktisch. Ja, wat toe ons het laatst gedoen het, die host het net gekoot, dan gaan slaap by, en dan maak hy weer die konvooi oop, dan is het vameldag. Wow, okay. Maar ja, dis die newbie way of doing it. Maar is Subaru, jy is nie baie vannag nie, dude? Hier chats with Subaru dying. Ja, ek hardloop teen 4 frames a second. Ek dink aan hom. Lekker weer flights op met hom. Die Gustav, die lekker so Gustav, hy is al sekel al die jare met sy computer met 4 frames as hy doen. Hey, hey, hey. Ja, ik zal heel. Dit was niet eens een dorp, niks niet. Hier gaan ons nu voorbij Twin Falls. Ga jij er voorbij op? Ja, ons rij nu voorbij op. Hier komt Stevens maar van achteraf. Dat is een pikkie patje. Pink is een glitch. Hela, haal mijn arme Mac trok hier zo uit. Ik weet hem nou feit omvat hier zo. Yes, sir, I have bloody car for me. Oh, Ina. Gelukkig. Want ik het. En daar gaan nog iemand. Oeh. Drie vier praat nou, Steven. Daar gaan ons over. Wat dan? Ik heb het nou off-road op de paal vast, 1% damage. So, seriously. Ik heb gejumpt. 16% damage. Oh, yeah. Ja, gesien skag maak 'n nuwe pad. Hoe gaan ek maar saam met hom? Dit jou maar. Ek moes op gaan, hy trok het voor my ingery. Ja, so. Nou, dit's net 5% op my trailer daar. Het dit sou ek tog 1% 1%. Ek het 1-1. 1-1 selfde. Nee, ek het 13-5. Oh my word. Ek het net so lekker spoed gehad, daai rooi karretjie daar voor en voor my ingery. Hey my monorail kitty cat. Wat jy doen? Ja, yes, hulle like hierdie liedjie. Hulle speel hom elke dag. Hy het eendag gespeel, toe speel hulle die liedjie 2 keer. Wat sien is dit nou? Ek span nou radiostasie. Hierdie Elton John se remix. Oh. Ek het hom 2 liedjies terug op die Hierdie met die Glass nou sing ja. Trekker sim. Ja, dit is belief vir hom hoor. Gaan jy daai move nou maar weer probeer, Steve? Draai dit maar weer. Die vat ek. Keep right, and then exit. Wow, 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 Liet. Dit is kakkelijk, jy het so skyns oor die pad nou gegaan. Exit right. Oh, sorry. Oh, shit. We gaan links, rechts voorbij die kar to draai die rechte kant op. Oh, it's actually so big, like, blame it on the weather. Like, as if it weer, like, donker word. Nog niks gedrukt, nee.
Ja, dit is daglig en mooi skoon blauw. Oei, jy bedoel real life weather? Real weather hier by my, ja. Vind? Ja, real life lyk het hier buiten soos wat het hier op die screen lyk. Wat skoon nou nie een wolkie in sig, re? Niks wolkie hier nie. Nee, hier so dans die hitte golf is wolkie. Ek is in Natal, by the way. Ich. Oh, ek mis nie die hitte nie, ek het al groot geword. Waar round is jy? Ek werk as Sir Richard's Wire uit. Ah, nee, inland, ladies met... O, oh, okay. Na by Drakensberg, ja. Ja. Oh, wow. Maar kan jy nie verskriklike baie storms hierdie tyd van die jaar nie? Nog nie so ver nie, was 'n paar, maar... Nou is het stop. Ja, ons het altyd duk reen gekry hierdie tyd. Maar, as ek hierdie hitte so uitcheck, gaan dit nie baie lang so stil wees nie. Dit is ons ewe storm, met die wind waai, dakke waai, alles waai. Nee, alles waai weg. Hallo, Jonne. Hallo. Hallo, frikadel. Hallo. Julle vertel dan nie as julle ring nie. Hallo. Ja, hallo. Het vertel op ITS, ach, op die groep. Ja. Yes, ek was ring al wat, van 18, 9 jaar af van al. Ja. Maar net een oogie gooi, ne? Het jy op Steam gesê, of op die WhatsApp-groep? WhatsApp-groep, op Peers WhatsApp-groep. Op Peers en al? Ja. Ja, skies, ek moet soms ek op die goeie een oog gooi. Maar ek het dat nie geweet. Wat rij jylle ITS skoon, ITS, wat rij jylle? ITS skoon. ITS. ITS. Ja. Okay. Okay. Awesome. Gaan jylle nog so rikkie rij of jylle? Ja. Oh, nee, Steven, jy nou weer uit die afgroot gemis. Oh, sorry. Alweer, I'm sorry. Ek het ook door die spoot en ek kyk nie naar die pad. Ek sien weer die een wat oor ons voorbij rijd. Oh, goodness. Vond of hy is al opraai. So jylle rij met die skoonis, so ek kan nie met my favorite rijd nie. Dis fine. Dit is dit vorm, okay. Die Freightliner ABC, oh, ek is so leeg. So, maak jy die trok voorbij voor? Ok, so... So, jees, ek wil nou net sê, wat se trok is hier in die bouw? Wat gaan aan hier? Sek. Steek op. Keep right, and then exit right. St. Martin's Hospital. Rerouting. Nou, dat is een poncho. Ik denk Trinity moet sy wonde gaan fix na die ongeluk van net nou. Ja, hier is een hospital. Keep running. And then exit right. Dus dan die wat lille. Ja, maar ek het altyd lesser vir my, maar ek denk jy dit gaan help, nee. Nee, ek is los waar ek kruis daar hier. Jo. I'll find us a new one. Keep right, and then exit right. Okay, Skaf, is it you? Ja, 0-0. Nie nog een 0 nie, maar ek kan nie nie inkom. Double 0 boat, right. Hoe voel jou kop, Frikkie? My kop is fijn. Ek het niks, ek moest net koffie gedrink. Gestraal? Ja. Nee, redig, ek beloof jou. Ek het nie eens dop in die huis. Peer op het maal, nice. Wat is nou hier gebeur? Hoe gaat Steven, wat van aan dat? Ek weet, ek was nog bezig om te rij en toe is ek op een ander plek. Oh, my word. Wat is die vraag, het jylle gevat? Ik sit vast in een boom. Mia! Trits die naak jou sleep al af. Ja, wacht, ek stop in een foto van. Oei, dat is ijstig. Hey, Cappy, hoe gaan het met jou? Yes, Stevie, jou lang was gepraat. Ja, nee, was maar een beetje rustig die afgelopen tijd, my homie. Ja, awesome, nee, ek sien daar so toe jy my WhatsApp op jou profile foto, nee. Daar, jy lyk amper soos my flippin' avatar hier so met die weglees naar vinkel. Aantrekkelijk, nee, my homie. Hey, man, onweerstaan. Mooie ou gemmerkat. Go straight up, that's right.
Ah, sy, alright. Ek is nou maar aan my ander favorite trop. So ek is hier so by julle. Het iemand al 'n vragie gevat? Ja, ons het 'n vraag, maar hy was baie ver. Ons is nou 3:50 weg. O, okay. Ja, dit was 'n trend. Ek dink dit was 5:06. O, my. Jy kan ene hier vat. Wat is 5:01 of iets? Nie weer nie. Nie weer nie. Ag, my. O, ja, ons is nou op 'n lang highway. Daar's nie 'n dorp vir myle nie, hè? Oké, wacht. Dalk van Ontario. Waar is die Y Station? Waar is ek die Y Station? Ja, maar jongens, pas maar hier by my, man. Ek is in Boys. Ja. Maar jylle het klaar die vraag gevat. Ja, maar uit. Ja, Jasper af. Nee, ja, ek rijd het saam, Frikkie. Yes. Nee, oké, dit my sin. Oké, maak net bietjie pas vir Uister en Nee, maak nie saak, ek moet net eers gegoog aan Benner, ek sê my, gaan jylle deur Grangeville ry, vat jylle jylle route deur Grangeville. Ja, ek draai nou kyk hier so op my map, ja, hy gaan deur Grangeville, Lewiston, etc. Ok, awesome. Ok, ek moet asseblief net gegoog bouder, he. Onhebt. Ek gaat nou by jylle join. Ach! Steven, is jy uit die dilemma uit daar? Ja. Ja, hy teruggeweer. Damage gekregen. Yes, hey. Hier staan nog iemand erin. Op die krok, die trailer, was nie my trailer nie, so ek gee nie om die trailer. Cap, is jy alright? Yes. Waar moet jy intrek, ok? Ek dog dat jy is ook nie alright. Ja? As vir hierdie draaikies jylle. Baie skap, ek al 'n paar keer hier te rol. Ach, kry ek het. Flip en wrachtig reg, hier draai ek. Mooi man. Assai. Goeie werk, Karti. Rij iemand Freightliner? Nee. Maar hulle lyk mooi, ek dink ek oorweeg het paar om my volgende troppe te koop met die Freightliner. Dit was ek. En dan kyk net, beare wag bly van die internationals af, want hulle is so lelik. Maar is goeie troppe. Ah, dit is lelik. Ek like die nuwe internationals look, my weer mooi. Ja, dit is soos Jonathan lyk. Ja, my baie mooi. Sorry, ek dink of dit lyk baie. Dit laat my weer dink aan so 50s kar tipe toe hulle nog moeite gedoen het met karre mooi lyk. Ja, daai laat daar is ook vir my meer daai speedring wat hulle daai jare gemaak het om die spoedgrens te breek. Ja. En ek dink daar in New York ergens is daar so 'n prentjie van daai tipe trein met sy sloop in die neus. Oh, Eskar, draai jy iets op net. Yes, jylle hier is een mooi paaikie. Fokken. Jo. So, speel kak op die radio vandaag. Ja, nou die 90's show. Na die 90's is dit soos bleh, nie man. Oh, fokus, dit is spot iemand in die lunch. Light 80's is ook soms lekker. Oh. Sorry, my. Sorry. Hulle moet nou nog net 'n goeie motorbike simulator uitbring, soos 'n Harley simulator. Yes. Dan ry ons soeke lekker Harleys en electric lights en al die Hondas, Goldwings, oh fuck ja. Imagine.
Ons bring een moped, goed voor Ollie. Een moped gang. yes, ons allemaal met facepikies. Wie is? Een mens met een mod inzet is of een motorbike. But actually, ons print baie goed vir Harley Davidson East Rand gedees daar vir hulle dalk bietjie die idee bietjie drop dat hulle iets kan doen omtrent dit. Ben daar is goeie bike games, maar dis alles either racing of ag dis altyd arcade of racing of kan ek chill en race as die of motorbike mechanic simulator. Ja, of action goed waar jy die ander ou skop van die misfiets af en stap. Ja, maar jy moet nou nie wil nie. Exactly, ek soek ene net waar jy cruise. Wat praat jy nou van ander simulator games? Jy het gesien van daai, wat is dit, die Alaskan truck simulator of die, wat is dit, wat gaan uitkom? Ja. Ja, waar jy so 'n bietjie meer kan interact. Ja, waar die console mense ook ek kyk ons kry. Ja. Ek het nou vandag sit hoe uister. Sorry, die traffic kan stop daarso. Wel, ek swerf deur die ongelukkige toneel. Wat daar nog een? Is dat weer uister? Hy is weer nagter. Ja, oh my goodness, sorry. Sorry, Kat. Go straight on. Nee, jy kan ons vir my driving for nif is tops, John. Ek het verby gevat en kwakker van vooraf. Hier is 'n mooi dorpie. Ja. Baie mooi en kyk hier mooi kaai daar so regs as jy uitkom die dorp uit. Rarig flippend mooi. Die pad is skoon, kat. So, die kans dat ek 'n ongeluk gemaak is baie skraal. Jy praat vroeg. Met jou lak spring al brown bear hier voor jou in en jy rol jou trok aan die woud. Yes, imagine om sulke goed hier binne gewees het. Oop, flip, ry ek nou verby. Ons het nou die dag oor, wag. Ek moet nou net eers gaan. Ek het gekry, so omdraai met flip. Ons het nou die dag toe hardloop daar soos 'n haas of... Nie my foute maak nie. Sorry. I'm not from around these parts. Forgive me. Hulle kon definitief meer diere ingesit het. Ja, die mod ding is, is vol diere. Nou die dag kamele afgeneem. Nou, ek denk wat die aan die haas aan betrek. Ja, nou Oregon ergens daar. Ek het aan my settings gestel, dit werk dit nie heeltemal nie. Wat se setting is daai? My settings. Rol F9. Ek het my settings definitief gestel. Jy word so gemaklik soos wat jy nou sit en bestuur, waar ook al jy nou is. Ek het so 'n Volvo White in Amerika gery, so ou lang neus Volvo White. Daai ding het so 'n air-ride systeem ingehaat. Lekker. Flippend gemakliker as wat ek nou sit en bestuur. So ek sit ook nie baie gemaklik nie, maar okay. Nee, ek bedoel ek sit gemaklik, daai trok was net beter. Ja. Behalwe vir die feit dat sy vloer so 'n bietjie deurgeroes was. Oeh. Daar ry ons al bo in Montana in die winter. Kom maar koue lig so tussen die pedale in, hey. Yeah. Nee, laat jou blou trok het, Dimitri.
Nou, draai jy my? Ja, ek sê, like om 'n blou trok te wees. Nee, blou is my keer. Nou, as ek een mooi metallic blou kan kry, dan is ek happy. Blou of dan die wijnrooi. Yes, jy neer is een mooi pad. Flip it! Ons nou self daar gaan rijd. Nou, is het weer nog gedaan. Jij wil gaan. Het is nou sneeuw wat je weer daar gaat leren. Of van de brief. Ja, is echt zand. Zandwereld hier. Ons heet hier is dat pad al gereisd. Ons heet, ik denk hier is deel van die Million Dollar Highway. Ons heet hier is dat gereisd. Ai ja, dat Million Dollar is tussen Montana en Denver. Hoe gaat het? Iemand doet het weer. Oh. Amal, kan je nog? Ja. Yep. Oké. Nee. You pull.